So hierso is nou nog 'n voorbeeld waar hulle vir ons twee grafieke gee en dan sekere vrae vra oor hierdie funksies. Okay, so dis net soos die vorige voorbeeld waar ons nie net een grafiek het nie, maar twee. Okay, en hierso gee hulle hierdie keer vir ons name vir die funksies, want hulle gee dit vir ons in funksienotasie. So die eerste een is f van x en dit is gegee as x gedeel deur 4. Nou, daai lyk nie baie bekend as ons dink aan ons formules vir, of ons algemene formules vir funksies nie. Ok, so daar is die reguitlyn, daar is die parabool, hyperbool en eksponensiële grafiek. Nou, tussen daardie 4 kan ek dadelik parabool uithaal, ok, want ons nie 'n kwadraat nie, en ek kan ook eksponensieel uithaal, want dit is nie in die mag nie. So nou, die ander twee opsies is die hyperbool, en die reguitlyn. Nou, die oomblik wat ek 'n breuk sien, dink ek dadelik aan die hyperbool, maar dan onthou ek dat in die hyperboolsvergelyking is x aan die onderkant, met ander woorde in die noemer van die breuk. En hierso is x aan die bokant, so die teller van die breuk. So hierdie funksie is dan die enigste opsie wat oor is, en dit is die reguitlyn. So as ons nou na 'n skets gaan kyk, gaan ons sien hierdie is die reguitlyn, en ons kan dit ook op ons skets noem as f, dan weet ons hierdie is ons funksie f. Ok, natuurlik is die ander funksie wat ons kan sien maklik. X is onder die breuk en dit lyk baie bekend, dit lyk soos die hyperbool en dit is hier die hyperbool, so ons kan hom noem g. Alright, en dan sê hulle net vir ons bietjie ekstra inligting, CD en EF is ewewydig aan die y-as en dit is ook op die skets aangedui met hierdie pijltjies. Ok, so kom ons kyk na die eerste vraag. Dit sê bepaal die koördinate van A en B. Ok, so nou kyk op ons kyk op ons grafiek en dan sien ons A en B is die snypunte van hierdie twee grafieke. So wanneer twee grafieke sny, beteken dit die funksiewaarde is dieselfde. Dit beteken ons gaan hierdie twee funksies van ons gelyk stel aan mekaar. So die f is x op 4. So ons gaan dan sê x op 4 is gelyk aan, so ons sê f van x is gelyk aan g van x vir die snypunte en g van x is dan nou 4 op x. Ok, en dan wat ek gaan doen is ek gaan net vir x oplos. So as ons kruismaal, kry ons x kwadraat is gelyk aan 16. En dan as ons die wortel trek, dan kry ons x is gelyk aan plus of minus 4. Ok, so die oomblik wat ons die wortel trek, is dit plus of minus. Ok, en nou gaan ons net terug na ons grafiek toe om te besluit wat se een van hierdie kry die positiewe x koördinaat en wat se een kry die negatiewe x koördinaat. Ok, so A is aan die linkerkant van die y-as, so dit beteken hy kry die negatiewe x-koördinaat, so hy gaan minus 4 wees, en B is aan die rechterkant, so hy gaan die positiewe x-koördinaat kry. Nou, ons weet nog nie wat is die y-koördinaat nie, ons moet dit eers uitwerk. Ok, so ons kan uit die reguitlyn se formule gebruik, of die hyperboolse formule gebruik, omdat die punte op al twee hierdie grafieke lê. Nou, vir my is die reguitlynse formule altyd die maklikste, so ek gaan hom vat. So met ander woorde, ek gaan uitwerk f van minus 4 vir die a-koördinaat. Dit is dan minus 4 op 4 en dit is minus 1. Ok, so a-koördinate is dan minus 4 en minus 1 en op ons grafiek kan ons sien dit stem ooreen hiermee. Ok, nou kan ons dieselfde doen vir B, so ons gaan net B se x-koördinaat vat wat 4 is, en dit uitwerk, so dit is 4 op 4, en dit is 1, so B se koördinaat is 4 en 1. En ons kan dit ook op ons grafiek sien, as ons daarvoor kyk, dit is bo die x-as, so dit maak sin. Ok, nou, die volgende vraag is, bereken CD, so dit is nou hierdie lijntjie hierso, en hulle sê, hulle het sommer klaar vir ons uitgewerk, die twee y-waardes minus mekaar, want nou, daar is 'n vertikale lijn, want dit is ewewydig aan die y-as, so as ons die lengte daarvan soek, dan is dit net die boonste y-waarde minus die onderste y-waarde, en hulle het nou sommer klaar hierso die boonste y-waarde
met andere woorden, C is een I-waarde, gevat. Oké, hoe kom vat hulle F, want C is op die raagheidlijn, en die raagheidlijn is F. Oké, en dan het hulle gesê minus die D se I-waarde, wat dan nou die G I-waarde is, omdat G op die hyperbool is. Oké, so nou gaan ons net uitwerk direct somme met ons formule. So, CD, CLE is F van minus 2, minus G van minus 2. En ons kan net ons formules vir G en F gebruik. So, F van minus 2 is minus 2 op 4, ofwel dis die X waarde op 4, en G is, die, is 4 gedeeld deur die X waarde. Oké, so hierdie is minus 1/2 minus minus 2, so dis plus 2. En dan het ons op die einde van die dag 3 op 2. Oké, en dit is 'n lengte, so ons gaan altyd 3, ag, ons gaan altyd eenhede byskryf. Oké, want anders as ons het 1.5 ietsie, dan beteken dit absoluut niks vir ons nie. Nou, ons kan ook 1.5 as antwoord hierso skryf, ons hoef nie noodwendig 3 op 2 te skryf nie. Oké, nou sê hulle vir ons bereken die waarde van K as dit gegee word dat EF so lank is. So waar is EF, hierso is EF, en hulle het weer eens klaar vir ons die I-waarde van E minus die I-waarde van F hierso gegee, soos wat ons dit sou uitwerk. En dan sê hierso hulle dit is 3 op 2 eenhede. Oké, so hierso kort eintlik eenhede. Oké, so ons gaan dan net k in x se plek vervang. So dit is die lekker ding van funksienotasie as hulle dit vir ons soos dit gee. Ons kan letterlik net ons die funksiewaarde vat en dan die ding wat in x se plek staan in die funksienotasie oral in x se plek in ons formule in vervang. Oké, so dit is EF. En hulle sê vir ons dis f van k. Nee, wag, ek dink is g van k. Minus f van k, en hulle sê dit is 3 op 2. Oké, ons maak die dubbel seker, ja. Oké, so wat ons dan gaan doen is, ons gaan k oor ons in x se plek sit in ons g formule, en dan kry ons 4 op k, en as ons k oor ons in x se plek sit in f se formule, kry ons k op 4. En ons weer die antwoord is 3 op 2, so al wat ons nou hoef te doen, is oplos vir k. Oké, so ek gaan nou regdeur maal met k en 4, want dit is my kgv. So as ek hier so maal, dan kry ek 16 minus k kwadraat is gelyk aan, en as ek hier so maal met 4k, dan kry ek 3, dan kry ek 6k. Oké, so ek het net regdeur gemaal met 4k, want dit is my kgv as ek kyk na al die nummers. Alright, en nou gaan ek net vir k oplos, ek gaan alles aan die rechterkant sit, dan kry ek k kwadraat plus 6k minus 16. En dan gaan ek 3 term faktorisering doen, so dit is dan k plus 8 en k minus 2. Alright, so dan het ons k is minus 8, of k is 2. Oké, nou, ons moet besluit wat die een van die is die regte antwoord, so kom ek onderstreep het nog nie. Ons moet eerst kyk na ons grafiek, wat se waarde van k is die waarde wat ons soek. So ons kyk na die punte E en F, en ons soek hulle koordinate. Oké, ofwel hulle vra net eintlik die waarde van k, so dit sal genoeg wees. Nou, as ons kyk op ons grafiek waar is E en F, dan sien ons E en F is al twee aan die rechterkant van die y-as, met ander woorde, hulle moet positieve x-koördinate hê. En as ons dan terug gaan na ons antwoord toe, dan sien ons, ons het 'n negatiewe k-waarde en 'n positiewe k-waarde. So die negatiewe k-waarde gaan nie hierso werk nie, want ons punte is in die eerste kwadrant, so ons gaan hierso k gelyk aan 2 hê. Oké. Nou vir die laaste vraag.
vra hulle bereken met behulp van die sketsgrafiek die oplossing van 'n ongelykheid. Nou, ons weet hoe om ongelykhede op te los met algebra. En as hulle selfs nie eers hierdie vir ons bygesê het nie, se veronderstel hulle nie daai van ons gegee nie, maar ons is besig met funksies en hulle vra vir ons los op 'n ongelykheid. Dan weet ons, ons gaan daardie skets of daardie grafiek moet gebruik, selfs al sê hulle dit nie vir ons nie. So as ons ooit ongelykhede sien in 'n funksievraag of oor 'n vraag wat oor funksies gaan, met ander woorde, daar's 'n grafiek en jy moet allerhande goeders uitwerk, soos byvoorbeeld die vergelyking, en eweskielik is hier 'n ongelykheid, dan gaan ons nie nou algebra uit die lug uitdruk nie. Ons gaan ons sketsgrafiek gebruik. Okay, nou die algebra antwoord en die sketsgrafiek antwoord gaan vir ons dieselfde antwoord gee, maar ons wil spesifiek kyk hoe om hierdie ding, die ongelykheid nou, net 'n grafiese, op 'n grafiese manier op te los. Okay, so gaan net al hierdie goeders uitvee. Nou, kom ons kyk, x of 4, dit is ons f-funksie as ons kyk na ons oorspronklike vergelykings. So x op 4 is nou hierdie perslyn. Okay, dis f. En dan 4 op x weet ons is g. So ek gaan dit sommer nou nie eers inkleer nie, dit is daardie blou lyn. Alright, en ons het die koördinate van a en b, dis waar hierdie funksies sny. En dan gaan ek sommer net inteken vir julle hierso. Weet ons, daar is 'n vertikale asymptoot by x gelyk aan 0 vir ons hiperbool. Okay, so vir hierdie g-funksie het ons hierdie asymptoot. Okay, en nou as hulle vra die ongelykheid, moet ons kyk. Okay, so ons kyk na die bakkie. Nou die bakkie sê groter as. So vir funksies beteken groter as lê bo. Alright, so ons moet kyk waar is die pers 1 bo die blou 1. Okay, so nou vat ons 'n liniaal wat julle nie kan sien nie, maar soos jy gaan 'n liniaal soos hier oorvat. Okay, nou kyk ons van ons kyk van links na regs. So hierso sien ons die blou 1. Oeps, my prentjie nou geskuif. Kom ons probeer hom net gou terugskuif. Okay. So hierso sien ons as ons van links na regs kyk, dat die blou 1 is bo die pers 1. Okay. Dan hierso by A is daar verandering. So by A lê hulle op mekaar. Kom ons vat net 'n kleur. So by A hou hoe die lyn uit dit. Ai tog. Okay. Kom ons maak hierso, alright. Okay, by A kan ons sien, hulle lê bo op mekaar, en dan by 0 is daar 'n probleem, daar is nie eers meer 'n blou funksie om na te kyk nie. Maar in hierdie interval hierso, tussen A en 0, is die pers 1 bo die blou 1, en dit is wat ons soek vir ons ongelykheid. Okay, nou kyk ons nog steeds, nou sien ons weer hierso, tussen 0 en by B is daar weer verandering. So in hierdie interval is die blou 1 weer bo die pers 1 en dit is nie wat ons soek nie. Ons soek pers bo blou. Okay, maar nou kyk ons nog aan en dan sien ons, okay, hierso eweskielik van B af hiernatoe is pers weer bo blou en dit gaan vir ewig soos dit wees. So hierdie twee intervalle is nou die x-waardes wat ek soek en dit is ook die x-waardes wat my ongelykheid gaan waarmaak. So dan op die einde van die dag wat ek skryf is, okay, so dis nou vir D. So ek gaan skryf x is 'n element van hierdie interval. Nou as ons kyk na ons bakkie groter as, beteken dit mag nie gelyk wees nie. So A mag nie ingesluit wees nie. Kom ek skryf net weer A se koördinate daarso, -4 en -1. En B is 4 en 1. Okay, so A is nie ingesluit nie. Daar skryf hy die ding weer. Ai tog, in elk geval. So -4 is nie ingesluit nie. So ons gaan dan van -4 gaan tot by 0. Nou 0 kan ook nie ingesluit wees nie, want my parabool, my hiperbool bestaan nie daar nie. So ek het hierdie interval
of x is 'n element en dan van b af tot by infinity is die pers 1 bo en b mag ook nie ingesluit wees nie want b is waar hulle gelyk is. So dit is dan 4 tot by infinity en natuurlik is infinity uitgesluit. Ons kon dit ook as ongelykhede geskryf het, so ons kon ook geskryf het minus 4 kleiner as x kleiner as 0 of x groter as 4. As ons hierdie ongelykhede skryf, moet ons net byskryf x 'n element van die reële getalle. Okay. So enige een van hierdie notasies is reg. As ons dan nou na die ongelykhede kyk. Okay, so vir funksies beteken ongelykhede of as jy ongelykhede in 'n funksie vraag sien, beteken dat jy moet na die grafiek kyk. Okay. Groter as beteken lê bo. Kleiner as beteken lê onder en gelyk aan beteken hulle lê op mekaar, so hulle raak aan mekaar. In ander woorde, die grafiek het 'n snypunt, soos byvoorbeeld by die punt A of B. So dit is hoe ons dan vergelykings, ongelykhede met die grafieke doen.